Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend en baie dankie dat ek met julle 'n woord kan deel vandag. Nou wanneer jy tussen 'n hele klomp mense is en daar is so 'n geraas, jy kan amper nie eens jouself hoor dink nie, want daar is net soveel geraas. Of jy's net iewers wat jou aandag so afgetrek word as gevolg van al die dinge rondom jou. Kind van God, ek is seker ons almal was al daar en soms is ons nog steeds daar. Maar in Job 33 vers 31 sê God vir Job: "Raak stil, ek wil met jou praat." Nou hoe baie kere is daar ook in ons lewens wat God met ons wil praat, maar ons kry net nie daai plek om stil te word nie. Daar's net te veel van 'n gejaagd en ongelukkig ons gedagtes is eintlik die groot ding wat daar gejaagd is. Ons sukkel so om ons gedagtes net stil te kry. Maar kind van God, ons moet op 'n plek kom wat ons net onsself bietjie afsonder, wat ons kwaliteit saam met God spandeer, wat ons alles wat 'n gejaagd en 'n geraas in ons lewens is, een kant toe skuif en net by God se voete sit en vir hom sê: "Here, ek luister." En ek kan vir jou nou sê, my boetie en sissa, jy gaan baie, baie duidelik hoor wat God vir jou wil sê. Want kom ons wees eerlik, in 'n geraas, jy kan skaars die mense langs jou hoor, veral as jy soos by 'n rugby stadion is of selfs in 'n baie groot kerk. Ek wil nou nie eintlik die woord kerk gebruik nie, maar ag, enige plek eintlik. Dit is net, jy sukkel om te hoor. En dit is juis, as ek nou wel die voorbeeld van die kerk mag gebruik, hoekom preek die prediker nie wanneer almal praat of wanneer jy sing nie? Want wie gaan hom hoor? So dis hoekom dit juis ook stil is wanneer iemand praat, want jy wil hoor wat daai persoon sê. En dis net so met God ook. So kind van God, ek dink dit is tyd dat ons 'n bietjie net 'n oomblik neem. Al begin ons met 5 minute, gaan dan oor na 10 minute en so kan ons aangaan, net om duidelik God se stem te hoor, duidelik te kan hoor wat wil God vir ons sê. In Matteus 14 vers 23 het Jesus opgegaan na die berg toe om te gaan bid. Ook net 'n bietjie alleentyd. Wat daar staan, hy was alleen. Jesus wou ook net bietjie intimiteit saam met sy bietjie net intiem saam met sy Vader spandeer, om aandagtig te luister na wat God vir hom sê, sy Vader vir hom sê. En dis wat ons ook moet doen, kind van God. Ek weet, as daar soveel mense rondom jou is en jou ouers probeer jou teregwys, jy gaan nie luister wat hulle sê nie, jy gaan nie hoor nie. So daar is soveel voorbeelde wat ek kan gebruik. So kom ons neem die tyd en raak net 'n bietjie stil voor God en luister wat wil God vir ons sê. Kom ek bid vir ons. Here, ek bid in Jesus Christus naam. Daar is soveel dinge wat 'n geraas maak in ons lewens, selfs in ons gedagtes. Here, mag ons asseblief daai wil hê, liewe Here, om net bietjie stil te word voor U. U toe te laat om in ons lewens te spreek, U toe te laat om te praat. Asseblief, liewe Here, gee vir ons daai vrymoedigheid om dit te kan doen, daai wil om dit te wil doen. Asseblief, Vader, in Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen.